Hier is genade, hier is liefde, hier aanvaar ons mekaar. Hier is begrip en hier is deernis, hier waar elkeen iemand is. Hier gee ons onsself en vind ons plek. Hier kan die Here deur ons werk. Hier is ons thuis, hier is ons huis, hier waar elkeen iemand is. Goeiemôre en dankie dat jy inskakel by ons video-opname. Ons is opgewonde om op hierdie manier saam te kuier. Ek het net een belangrike afkondiging vanoggend en dit is dat ons hierdie week wat kom, donderdag, met ons Pinkster begin wat eintlik nou Hemelvaart is. Donderdag die 9de. Ons gaan hierdie jaar ons Pinkster bietjie anders doen. In plaas daarvan dat ons 4 aande na mekaar by die kerk by mekaar kom, gaan ons vir 3 weke elke donderdag aand by mekaar kom by die gemeente en lekker saam sing en elke week na 'n nuwe spreker luister, mense wat veral betrokke is in hulle gemeenskappe met verskillende dinge, so dit sal wonderlik wees as julle saam kan kom kuier. Ons begin dan hierdie donderdag aand 9 Desember om 6:30 en daar's natuurlik, soos julle al weet, heerlike sop en brood voor die tyd, so kom kuier ook saam. Dis deel van Pinkster is ook om saam te kuier en mekaar te leer ken en vir God ook te ervaar in hierdie gemeenskap. So kom asseblief en kuier saam met ons vanaf 9 Mei. Ons sal sien uit om julle daar te hê. Ons sluit hierdie week aan ons reeks af met die laaste tema wat sê liefde in die tyd van fake news. Liefde in die tyd van fake news of die Afrikaanse woord liefde in die tyd van fop nuus. Nou wat is waarheid? Of dalk moet ek vra, is daar iets soos waarheid? In 2016 het die Oxford Woordeboek hierdie woord gepubliseer wat post-truth, post-waarheid. Jy onthou dalk daai jaar 2016 toe hierdie woord in die woordeboek gesit is. Dit was die jaar wat Donald Trump en hierdie Republikeine tot die Amerikaanse verkiesing gewen het en Donald Trump die president van Amerika geword het. En ek onthou nou goed daai jaar en hoe als vir my skrikkelijk die mekaar gevoel het, en hoe ek op tye hartseer was binnen myself, omdat dinge so kompleks was, en nie meer so eenvoudig was, en baie mense begin wonder het oor wat is die waarheid. Nou vandag is ons al 8 jaar later, sê dat 2016, en Trump was toe president gewees, en lyk of hy dalk weer die president van Amerika kan wees. Daar was intussen al 'n wêreldwye pandemie met verskriklik baie weergawe van die waarheid en baie mense wat sukkel om te weet wat om te glo vandag nog. Net hierdie week was daar weer fake news van 'n nuwe COVID-strain wat mense nou kry. Daar was al die laaste 8 jaar baie oorloë, maar spesifiek 2 oorloë wat die wêreld gepolariseer het en wat veral gebou is op verskeie propaganda, forme van propaganda na albei kante toe. In ons eie land staan ons nou weer voor 'n verkiesing. En ons hoor soveel mense van alle rasse vra vir wie moet ek stem? Wat is die waarheid? Ek weet nie meer wat om te glo nie. Ek luister net hierdie week na 'n gesprek waar verskillende politieke partye deelneem aan 'n vraag sessie, antwoord en vraag sessie en die een persoon sê met baie sekerheid sekere feite en vertel dit en ek glo dit. En dan sê die volgende persoon net daarna nie, maar die persoon jok, dis nie waar nie. En ek vraag vir myself, wat is die waarheid? En wie vertel nou die waarheid? Nou, ek wil vir julle hierdie definisie gee van die woordjie post-truth, so dat, soos wat staan in die Oxford woordeboek, het sê, relating to or denoting circumstances in which objective facts are less influential in shaping public opinion than appeals to emotion and personal belief. Dis waar waarheid meer staat maak op emosie en persoonlike oortuiging as wat dit staat maak op die objektiewe feite. Nou die vraag, is dit so verkeerd? Sekerlik kan ons nie mense se emosies afmaak as vals nie. Geleefde ervarings is tog net so belangrik. Jou geleefde ervaring is tog net so belangrik as die persoon langs jou sinne. Maar waar laat dit vir my en jou dan met hierdie vraag oor wat is die waarheid en wat is ons verstaan van die waarheid? Hoe maak ek en jy sin
van die waarheid in hierdie wêreld wat binne ons lees. Nou, ek gaan vanoggend vir ons lees uit Johannes 5, 1 Johannes 5 en dan gaan ek een of twee opmerkings maak oor hierdie teks. Ek hoop jy kan saam met my volg. Dit is 'n teks wat baie die mekaar voel aanvanklik, maar ek sal nou ietsie bietjie meer daaroor sê. 1 Johannes 5. Kom ons bid gou saam. Here Jesus, dankie dat ons vanoggend weer uit die woord kan lees. En Here, vanoggend veral wil ons die Heilige Gees uitnooi om vir ons te kom lei en te kom ons te kom ontvanklik maak en te leer uit hierdie teks, 'n teks wat moeilik is om aanvanklik te verstaan. En Heilige Gees, kom help ons ook om iets te beleef van wie is deur hierdie woord. Amen. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God. En elkeen wat vir die Vader liefhet, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God liefhet, wanneer ons God liefhet en sy gebooie onderhou. Die liefde van God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enigeen wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin het as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Dan vers 6. Die een wat deur die water van sy doop en die bloed van sy dood na ons toe gekom het, is Jesus Christus. Nie net deur die water nie, maar deur die water en die bloed. Die Gees is die getuie daarvan. En die Gees is die waarheid. Daar is dus drie wat getuig: die Gees en die water en die bloed. En die drie se getuienis stem ooreen. Ons aanvaar mense se getuienis, hoeveel te meer die getuienis van God. Want dit is God wat getuig en die Gees in die getuienis handel oor sy Seun. Wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot leenaar, omdat hy nie die getuienis glo wat God oor sy Seun gelewer het nie. En die getuienis behels dit: God het ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy Seun. Wie die Seun het, het die lewe. Wie nie die Seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. Hierdie brief skryf ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. Ons lees dit tot sover. Nou vriende, ek wil begin met hierdie opmerking, dit te sê dat daar skoonheid in die chaos. En dalk het jy die teks gelees en dit het vir so 'n bietjie chaos gevoel. Nou kom ek sê vir julle, ek was hierdie week in Nairobi gewees. Laasweek was ek in Nairobi. Met my aanvanklike aankoms daar, dit het vir my verskriklik te mekaar gevoel. Een oomblik sien jy 'n fancy hotel en net langs dit sien jy 'n straatkafee waar iemand staan en hoenderbraai en 'n paar mense sit en wag vir hulle kos. Oral word gebou, dit lyk of die ekonomie goed doen. Maar die steierwerk wat hulle gebruik langs die gebou is van houtpale. En jy sien mense op hoë geboue sit wat die dakkappe saag met 'n handsaag. Jy sien 'n expressway wat van die lughawe af loop vir kilometers en kilometers wat op pilare gebou is die pad, reg boor al die ander paaie wat onder wat baie sleg is. Jy moet ekstra betaal op hierdie baie fancy pad te ry. My eerste oogopslag, my eerste gevoel van Nairobi was dat dit is baie te mekaar. Maar na 'n rukkie daar het ek besef dis nie te mekaar nie, dis net verskriklik geïntegreer. Die fancy hotel, die fancy kantoor en tussenin 'n straatkafee of iemand wat sit en wag om sy goedjies te verkoop. Harmonie en diversiteit. Nou hoekom vertel ek vir julle hierdie storie van Nairobi? Natuurlik sodat julle kan weet ek was daar en het vakansie gehou. Maar die eintlike rede is want dit is hoe ek gevoel het toe ek hierdie teks gelees het. Die eerste lees daarvan het ek maar lekker die mekaar gevoel en vriende, ek kan vir julle sê ek het dit baie gelees. So ek wil vanoggend ook om sê dat ons moet nie individuele aspekte van hierdie teks probeer uitlig en uithaal nie. Ons moet die teks as 'n geheel lees. Dit gaan nie mekaar voel dink ek as ons probeer om 'n versie uithaal en dit te probeer verstaan vir die geheel prentjie probeer verstaan. En ek gaan twee dinge uitlig wat ek dink ons kan hoor as ons die teks as 'n geheel lees. En wat ons natuurlik help met hierdie vraag oor waarheid en ons soeke na die waarheid.
Want ek dink die teks help ons met twee dinge as dit kom by waarheid. Die eerste ding is dit gee vir ons 'n baseline, kan ek sê, amper 'n grondslag vir waarheid en wat ons glo. En die tweede ding is dit gee vir ons 'n bietjie maatstawwe wat ons kan gebruik as ons wil dink oor waarheid. Nou kom ons begin oor die baseline ding. Ek is natuurlik baie versigtig om hieroor te praat. Wanneer jy maak of ek die antwoord het hier, daar's twee groepe mense wat ek baie versigtig is voor en dis die mense wat dink hulle het die waarheid. Hulle besit dit en hulle wil in geen gesprek deelneem nie want hulle het reeds die waarheid. En natuurlik die ander groep is die mense wat glo daar is nie waarheid nie. 'N amper houding het van anything goes. Nou hierdie baseline waarheid help ons om oor die weg te kom in 'n plek waar alles van 'n plek waar alles waar is en waar niks waar is. Johannes gee vir ons 'n paar dinge wat hy sê ons aan vas kan hou en wat die waarheid is wat ons glo. Eerste ding wat hy sê is hy sê Jesus is die seun van God. Jesus is die seun van God. Hy sê dit in die eerste paar verse gaan lees Christus weer. Dan sê hy Christus is ons verlosser. En daarmee saam hoor ons ook hy het ons verlos uit genade. Net uit genade is ek en jy gered. Dan sê dit ons moet God lief hê. Ons hoe weet in die evangelie sê Jesus met hart en met siel en verstand om God lief hê en dan sê dit dan sal ons ook ons naaste lief hê. Dit ons herinner ons aan hierdie bekende vraag wat hulle aan Jesus vra oor wat die belangrikste gebod is en ons sê hy om God lief te en jou naaste lief hê. Asof Johannes op 'n manier iets daarvan wil aanraak en sê dit is die baseline van waarheid. Dit is die basis wat ons glo. Jesus is die seun van God. Christus is ons verlosser. Ons moet God lief hê en daarom moet ons ook ons naaste lief hê. En dan sê Johannes om dit te doen is nie moeilik nie. Nou ek en jy weet om lief te hê en vir al sekere mense lief te hê kan nogal soms uitdagend wees. Maar hy sê die waarheid daarvan om aan dit vas te hou dat hierdie ons baseline waarheid is, dit sê hy is nie moeilik. So vriende, aan enige gesprek wat jy deelneem, enige debat of enige besluit wat jy moet neem, wil ek jou uitnooi om te sê begin hierby dat Jesus die seun is. Dat alle mag lê by hom, nie by my of by jou nie. Dat hy die Christus is. Dat ek en jy net gered is uit genade en die persoon langs aan my ook gered is uit genade. En dat ek en jy daarom altyd in liefde optree teenoor ons medemens. As ons oor waarheid wil dink, wil ek sê begin hier en hou hieraan vas. Dit is ons baseline. Hieroor hoef ons nie te wonder nie. Dit is die goeie nuus wat staan teenoor die fake news. En die tweede ding wat ek vanoggend wil sê, wil aanraak is oor die verskillende maatstawwe wat ek dink die teks vir ons gee en wat ons help om te dink oor waarheid en oor waarhede. Die eerste ding wat die teks sê drie dinge, dit sê water, bloed en gees. Hierdie drie sal nie van mekaar verskil nie. Water, bloed en gees. Nou as ons aan water dink, waaraan dink ons in geestelike taal? Ons dink aan die doop. So as ek en jy gedoop word, dan word ons aangeneem en word ons deel van God se familie, van sy gesin. Dis ook wat Jesus hoor by sy doop. Jy is my geliefde kind. Met ander woorde, as ons gedoop word, as ons dink aan die water, en herinner dat ons deel is van 'n gemeenskap. So as ons wil onderskei wat die waarheid is, moet ons onthou wat die water beteken. Dat ons beteken ek en jy is nie alleen nie. Ons is saam met 'n gemeenskap. Met ander woorde, as ons wil dink oor die waarheid, moet ons besef dat daar ook ander stemme en moet ons bereid wees om na ander stemme in ons gemeenskap te luister. Dis nie net ek nie. Ek besit hierdie waarheid alleen, ek is deel van 'n gesin, deel van 'n gemeenskap en saam luister ons na stemme en saam probeer ons die waarheid ontdek. En ons is bewus dat wanneer ek 'n besluit neem, dat dit ook 'n impak kan hê op ander mense in die gemeenskap. Ek is nie alleen nie, ek is deel van 'n gesin. Ek en jy besit nie alleen die waarheid nie. Dis waaraan die water ons herinner. Dan hoor ons die bloed. Wat dink ons as ons hoor die woord bloed? Dan dink ons aan die kruis van Jesus. En as ons aan die kruis van Jesus dink, dan dink ons aan die lyding wat daarmee saamgaan. Die kruis herinner ons ook aan die lyding van hierdie wêreld en die seer van hierdie wêreld. Die kruis wys ook vir ons op sisteme en stelsels wat aanleiding gee tot mense se lyding. So om sin te maak van hierdie wêreld, om sin te maak van die waarhede en die waarheid, moet ons bewus wees van die lyding rondom ons en die lyding binne in my. Om sin te maak van die waarheid, moet ons ook na die wêreld kyk deur die oë van die
wat ly en die wat seer kry. Ja, Jesus se kruis beteken natuurlik redding, maar dit verwys ook na die seer. Na die seer wat Jesus deurgegaan het en die lyding wat hy beleef het, maar ook die lyding wat daar tans in hierdie wêreld is. Ons kan nie die seer van hierdie wêreld ignoreer nie. Nou wat beteken dit prakties dat ek myself gevra as ons dink oor waarheid, ons dink oor seer, ons dink oor bloed? Kom ons dink net aan die verkiesing wat voor lê. Vir wie stem ek? Ek kan nie daai vraag en daai waarheid beantwoord deur net na myself te kyk en my omstandighede. Dalk bly jy op 'n plek waar dit goed gaan. Die strate lyk mooi en netjies. Maar hoe lyk dit as jy in die noon gaan staan? Daar waar mense seer het en swaar kry. Om die vraag oor waarheid te beantwoord, moet ek ook myself in hulle skoene sit en moet ek ook daar gaan soek na die waarheid. Waarheid is nie net by my nie, maar dit lê ook by die plekke waar dit swaar gaan en waar dit seer kry. Ons moet ook luister na daai stories. Die laaste ding wat die teks sê is die Gees. En as ons dink oor Gees, dan dink ons aan die Gees van Christus. Ek en jy moet ook leer om fyn te luister na die Gees. Maar as ons dit doen, sit ons die bril van die evangelies op. Ons luister na die Gees deur die bril van die evangelie. Ons lees en ons dink en ons doen soos Jesus gedoen het. Die Gees help ons om meer soos Jesus te leef. Maar die Gees gee ons ook die vermoë om te kyk na wat in die evangelies gebeur. Die Gees is nie teenstrydig met wat Jesus ons leer in die evangelies nie. Nee, die Gees help ons om meer soos die Jesus te leef waarvan ons lees in die evangelies. En daarom wil ek jou uitnooi om te sê, as jy die Gees nooi om te sê, Gees, kom help my om die waarheid te soek, om ook te gaan lees in die woord, wat sê die evangelies, wat sê Jesus? Want hy sal ons ook help om die waarheid te ontdek. Nou vriende, ons gaan soms foute maak en ons maak baie foute, maar ons kan altyd sê, teruggaan en sê, Gees, vergewe my en help my weer om oor te dink en nie te dink oor die waarheid. Vriende, ek sluit af, ek kan nie vanoggend vir julle fail-proof systeem gee oor die waarheid, sodat julle nooit weer foute gaan maak en altyd die regte besluite gaan maak. Nee. Maar ek kan julle help en sê, die teks kan ons help. Sê, wat is die basiese riglyne waarin ons glo? Dat Jesus die Seun van God is, dat ons uit genade gered is, dat ons God liefhet, dat ons daarom ook ons naaste liefhet. Hou daaraan vas. En dan gebruik hierdie maatstawwe, gebruik hierdie riglyne. Die water, ons is deel van 'n gemeenskap, die bloed, wat ons herinner aan die lyding van die wêreld, dat ons altyd ook deur die oë van die wat seer het moet kyk en dat die Here vir ons die Heilige Gees gee wat ons help om te onderskei. En daai drie saam moet ons in ag neem. Kom ons bid saam. Here Jesus, elkeen van ons is op soek na die waarheid in 'n wêreld met soveel fake news, in 'n wêreld waar ons sukkel om te onderskei oor wat om te glo. Help ons om terug te kom na hierdie basiese waarheid van U. En help ons om hierdie riglyne te gebruik. Die water, die bloed en die Gees om te onderskei. Kom help ons nou as gemeenskap ook hiermee. Amen.